Hoorie Christian, Somerblom. Het jy geskryf vir twee ander mense wat lief is vir mekaar? Ja. Maar dit het ook iets binne in jou sekerlik ontroer. Jy is mos maar 'n diep siel. Kyk, ja, nee, ek verdrink elke dag. Ek het 'n baie goeie vriend van my, François, wat nou gaan staan en trou het onlangs. Hy het daai tipiese ding van hy was maar 'n bietjie van 'n stoute seun gewees, jy weet. En toe ontmoet hy hierdie dame, Analda, en hy verander toe heeltemal. Nou nie sy persoonlikheid nie, maar jy weet, ek sê altyd daar's potensiaal wat in 'n man wegkruip wat net 'n vrou kan ontsluit. Jy weet, en dit was vir my so 'n perfekte voorbeeld daarvan gewees van ek weet hoe hy was voor haar en ek weet hoe hy nou is. En jy weet hoe sy potensieel net ontblom het. Sjoe. En sy het ook natuurlik gegroei, maar ek het haar nie so goed geken soos ek vir Frans so geken het voor die tyd nie. En dit het my so geïnspireer dat ek toe nou Somerblom geskryf het en ek het hom toe nou vir Leon Grop gestuur net om vir my mooi te maak, want hy is baie mooier, beter met die woorde as ek. Ek praat hom mooi so nou en dan. Maar hy praat hom altyd mooi. En ja, en dit was eintlik die basispunt daarvan is die idee dat ons is eintlik gemaak om saam te wees in 'n span.